Goed, ons het verlede week het onze woord bedien. Ons thema voor die afgelopen tijd was die vestiging van een, ons onthoud die visie van levende woord, is die vestiging van een liefdevolle woordgefundeerde koninkrijksgemeenschap. In die eerste maand het ons, of februari het ons gespandeer op die vestiging, die, wat het beteken om gevestigd te wees. En ons het dan gepraat oor wie vestig ons, waar vestig ons onszelf in, deur wie word ons gevestig. In verlede week het ons een woord gedeel rondom die wapenrusting, waar ons gesê het, ek denk het was so'n bykie van een nieuwe spin of een ander type invalshoek geweest rondom die wapenrusting, waar ons gesê het, ek trek die wapenrusting aan deur binnen in hom te wees. Hy sê, klee jou dan met die Heere Jesus Christus. Onthou jy dit? Ek wil jou aanmoedig, as jy dit nie gehoor het nie, kry dit op YouTube. Dit is regtige woord wat die vermoë het om jou leven regtig te impakteer. So, vanavond wil ek bykie afstap en ek wil een ander gedachte met jou deel en ek wil vraag dat jy asseblief vir my sal gaan na Oké, okay, hier is my dilemma. Ek het twee boodskappe en ek kan nie besluit wat die een om met julle te deel nie. Oké, so kom ons gaan op Psalm 19 toe. Psalm 19 asseblief. Nou, ek het nogal gedink oor hoekom gaan ek nou terug psalms doen, hoekom wil ek oor een psalm specifiek bedien, maar in my hart was daar iets van om weer as gemeente by een plek te kom waar ons een verklaring maak oor wie God is. Misschien is het ook omdat ek bezig is met die School of Worship, want ek sê altyd vir die ouens by die School of Worship, ek kan jou nie leer om God te aanbid nie. Ek kan jou nie leer om God te aanbid nie. Al wat ek kan doen is, ek kan vir jou een beeld skep van wie God is, en jy sal dan, so namate jy een openbaring het van wie God is, so sal jou aanbidding verander. Jy sal een gepaste reaksie toon. Onthou julle, ek sê dit so baie, elkeen in die woord wat die ontmoeting van aangezicht tot aangezicht ontmoeting met God gehad het, het soos dooies neergeval. Denk net so'n bietjie daaraan. Job, Paulus, Moses, hulle allemaal, verstaan jy? Hulle het as hulle een op een gehad het met God, het hulle soos dooies neergeslaan. En dan raak ek half bietjie ernstig daaroor en dan sê ek altyd, hoekom sit ek en jy dan reg op? En dan sê ek vir myself, wel, miskien het ons dan nie rarig so groot openbaring van wie hy rarig is nie, want as ons geweet het met wie ons praat, as ons geweet het van wie ons praat, as ons geweet het met wie ons so lukraak omgaan, dan sou ons liggies doch merkbaar anders gewerk het. Maak het nie vir jou sin nie. Maar ons is bykie hier, en bykie daar, en dan entertain ons hier, en ons entertain bykie daar, en ons speel bykie hier, en ons speel bykie daar, en jy sê vir my, nee, ek is nie so nie, dan sê ek, wel, miskien lyk jou leven op die buitenkant so, maar wat gaan aan hier? Want baie keer in ons gedagtes, is het waar die gemors aan die gou is. Oei, jette, kan ons net so bykie, allemaal hier, allemaal nog oké. Okay. Alright, so, ek wil vir julle so'n stikkie net weer wys van wie, dit freak my uit, as ek kyk wie God is. Dan staan ek totaal en al verstomd, dan denk ek, hoe kry ons nie hierdie nie? Maar dan verstaan ek ook, maar ons gedagtes is nie sy gedagtes nie. En dan weet ek ook in Korintiërs 2 sê, maar ons het die gedagtes van Christus, maar daarvoor het ek nodig om in hom te bly. Maar driekwart van die tyd bly ons nie in hom nie. So, eintlik wat ek wil sê, is gaan Psalm 19 toe asseblief. Vers 1.
ek is jammer, dan lees ons gaan Engels doen. Is dit ok as ons Engels doen vanavond? ESV asseblief. I say to the choir master, a psalm of David, the heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims his handiwork. Day to day pours out speech, and night to night reveals knowledge. There is no speech, nor are there word, whose voice is not heard. Their voice goes out through all the earth, and their words to the end of the world. In them he has set a tent for the sun, which comes out like a bridegroom leaving his chamber, and like a strong man runs its course with joy. It's rising from the end of the heavens, and its circuit to the end of them, and there is nothing hidden from its heat. The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The rules of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, even much fine gold, sweeter also than honey and drippings of the honeycomb. Moreover, by them is your servant warned. In keeping with them, there is great reward. Who can discern his errors? Declare me innocent from hidden faults. Keep back your servant from presumption sin. Let them not have dominion over me. Then I shall be blameless and innocent of great transgression. En dan een vers wat ons baie goed ken. Hy sê, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. Tot zover. Ik wil hê dat jy teruggaan na vers 1 toe. Ek het dit net vir jou deurgelees, sodat jy min of meer weet wat daar staan, en nou gaan ons werk. Is dit goed? As jy pen het, gryp om. As jy nota maak, hier gaan ons. So, ek wil hê dat jy 'n prentjie sien. The heavens declare. Nee, miskien moet ons die video speel. Ek gaan nou dit verduidelik. Annelies, speel asseblief my die video. Ek het 'n videoklip wat Psalm, die eerste gedeelte van Psalm 1, wetenskaplik net wys. So ek gaan het gauw vir jou wys en dan gaan ek daar oor praat. Is dit goed? Is omtrent so 4,5 minute toe. Baie dankie. Ek weet nie of dit vir jou iets beteken nie, maar omdat elke ding op aarde klank afgee, en die woord sê dat die skepping wag met reikhalsende verlange uit na die bekendmaking van die seuns van God. Wanneer die woord sê dat die hemele verklaar, the heaven declares the glory of God, dan wil ek vir jou sê, die klanke wat vir jou en my so Space Invaders klink, is die skepping wat die grootheid van God bekend maak. Maak het vir u sin. So ek wil hê dat jy hoor wat het beteken. The heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims his handiwork. Die woord, as jy gaan kyk daar, die woord declare beteken to record or to celebrate or to tell. Okay? So the heavens celebrate the glory of God. As ek teruggaan na die Hebreeus toe. Die glory daar, die Hebreeuse woord vir glory is kabod. En ons weet dat die kabod of heerlikheid van die Here praat van die gewigtigheid van die Here. Praat van die heerlikheid, die gewigtigheid van sy teenwoordigheid. The heavens celebrate the weightiness of God. And the sky above proclaims
Hy sê daai proclaims, show forth, sê van die vertalings. Hy sê shows forth, die Hebreeuse woord daarvoor is nagat, and that means to manifest and to announce. To manifest and announce. So wanneer ek en jy opkyk na die Here, en het jy al gesien, maak nie saak, iemand wat die Here ken of nie ken nie, almal kyk op vir die sterre en almal raak weggevoer met die skoonheid van, die, van dit wat ons sien. Ek wil vir u sê, want die hemele vertel wie hy is. En ek probeer jou net weer by 'n plek kry waar jy sê, it shows, it announces, it manifests, it explains, it exposes the glory. Vers 2, as ons verder gaan, hy sê, day to day, it pours out speech, and night to night reveals knowledge. Day to day, pours out, dit praat van, obviously, daglig, maar dit praat ook van die seisoen waar daar hitte is, die tyd wanneer dit goed gaan. It pours out speech. Wat sê hy? Die pouring out beteken to gush forth, so dis moet sterk krag wat het doen. Hy sê, so day to day, it pours out speech, and night to night reveals knowledge. Waarvan hy daar praat, is nie net die letterlijke dag en nacht nie, maar dit praat ook daarvan, van een, dis interessant, die Hebreeuwse woord praat van een twist. Ek wil het gauw vir jou wees. Dit beteken, die woord is da'af, en het beteken met een twist. Wanneer kom dit? In die seisoen, ek het een dag seisoen, dit gaan goed, en alles loop klop disselboom, en dan kom daar een twist, en skielik voel het vir my alsof het nacht raak. En dis in die nacht seisoen, wat ek en jy vraag, waar is God nou? Wanneer ek en jy swaar kry, of wanneer daar donkerte is, of ons gaan deur dinge en ons sê, jy, hoeveel keer sê ons as Afrikaners, heerlikheid dis nacht? Ons praat so. En sê ons dis nacht, maar wanneer het nacht is in ons levens, dan sê hy, it pours out speed, night to night reveals his knowledge, en waarvan hy daar praat, is hy praat die, van die feit dat God bewus is. Hy sê, it shows God's knowledge, his awareness of where you are. Hoe incredible is dit? Het julle al ooit hierdie psalm so gelees? Kan nie allemaal gelijk nie. Alright. Okay. Hy sê, there is no speech, nor are there words whose voice is not heard. In Afrikaans sê, daar is geen spraak en daar is geen woord en die onhoorbaar is hulle stem. Their voice goes out throughout all the earth, their words to the end of the world. In them he has set a tent for the sun. En die van u wat weet, die van u wat al gehoor het as ek oor die klank praat, weet dat klankgolwe, daai radiogolwe waarvan hy praat, hou nooit op beweeg nie. Dit hou nooit op beweeg nie. En omdat klank nooit ophou beweeg nie, verander dit wat hulle sê ook nooit. Dis waarom u en my woorde so belangrik is. Want dis ook klankgolwe wat spreek tot in ewigheid, tot in ewigheid. En hy sê, niemand hoor dit nie. So niemand van ons kan kyk na dit wat bo in die uitspansel aangaan en nie sien dat God is daar nie. Wanneer ons kyk na die hemele, dan fascineer dit die mens van die vroegste tye af. En die rede waarom dit ons fascineer, is omdat dit die heerlikheid van God, die teenwoordigheid, die swaarigheid van God, tentoonstel. Want dit is groter as wat u en ek ooit kan dink.
Dis groter as wat ons kan droom. Dis meer as wat ons kan verstaan. En hier is ek en jy, en nogtans, te midde van die feit dat ek en jy, ons het geen clue van hoe groot hy is, en wie hy is nie, nogtans kom hy en hy soek, Shanae, my en jou vir verhouding. Hoor. Toe ek hierdie lees, gebeur daar iets in my hart, hy sê, their voice goes out and throughout all the earth, their words to the end of the world. In them he has set a tent for the sun. Nou wil ek hê dat jy die prentjie sien. Die hele uitspansel. Hy sê die hele uitspansel verklaar die heerlikheid van God. En in die verklaring, want die verklaring is die heerlikheid van God, maak het vir julle sin of freak ek julle uit? In die verklaring, maak hy 'n tent vir die son. Ok. Ek is so bly julle vra dat ek verduidelik. Nee, want die tent vir die son, die Engelse woord wat hy gebruik in die King James, wat die akkuraatste vertaling is, is tabernacle, wat beteken dwelling place. So, 'n tent is 'n plek waar hy bly. So, in the words, declaring the glory of God, he created a dwelling place for the sun. Hoor julle? Dis is awesome soos dit. Sun, light. Onthou julle, radiogolwe is net stadige liggolwe. Moet ek verduidelik? Onthou julle, ek het dit lang terug, jare terug het ek het gedeel. Onthou, klankgolwe is net stadige liggolwe. Ok? So wanneer ek van klankgolwe praat, as ek het moet gaan demonstreer op die klavier, as ek die A-noot druk, dan resoneer hy teen 440 hertz. Ok? Dis die spoed van die klankgolwe wat by jou oor uitkom. Ok, allemaal ok daarmee. En dan, as ek 700 oktawe opgaan, dan het die klankgolwe te vinnig geword, dan kan hulle dit nie meer in hertz meet nie, dan meet hulle dit in nanometers wat lig is. Ok? So wat sê ek vir jou? In Johannes, God is lig, en in hom is daar geen duisternis nie. So, as die hemele die heerlikheid van die Here verklaar, en hy sit in die hemele, in hulle woorde, sit hy 'n tent, 'n blyplek vir die lig. Hoe belangrik dink jy is jou woorde? Ek ken nie allemaal gelijk nie, ek sien julle super opgewonde. Hoor hier, hy sê, in them he has set, die woord set, means rooted, appointed and committed. In the words, he committed a dwelling place. As ek en jy gemaak is, hy sê, julle is gemaak vir my heerlikheid. So as die hemelse funksie is, om met hulle verklarings 'n plek te maak vir die lig, dan vra ek net, wat van my en jou?
He set a dwelling place for the Son. So wat meen dit? My in jou leven has to set a tent for the Son. Why? As you and I, soos wat ek en jy leef, in ons levens verklaar die heerlijkheid, die gewichtigheid, die grootheid, die heerlijkheid, die beauty, die amazingness, die awesomeness van God, He commits a dwelling place for the Son. Ek sê hom maar net. Nee? Kom, ek wees gauw vir jou, die tent, ek het gesê, dis tabernacle of dwelling place. Sun, die woord daar beteken ray or to be brilliant. En die skrifverwysing daar is een van my gunsteling gedeeltes. Annelies, ek denk nie ek het om vir jou gegee nie, maar jy kan hom miskien gauw vir my kry. Hebreërs 1 vers 3. Hebreërs 1 vers 3 sê die volgende, hy sê, He is the radiance, the glory of God, and the exact imprint of His nature. And he upholds the universe by the word of His power. He upholds the universe by the word of His power. Die van julle wat School of Worship gedoen het, ach, luister maar weer. Onthou julle, He is the exact imprint, He's the radiance, the light, the glory, the heaviness of God, and the exact imprint of His nature, and He upholds the universe, ons het nou net gepraat oor die uitspansel, upholds the universe, uni, mean een, verse betekent song. He upholds the universe with one song. With the word of His power. Onthou julle toe hy geskep het, toe sê, in die begin, laat daar lig wees. Toe sit hy homself op die sien. Ach, sê vir my julle, lyk net so klein bietjie opgewonder. Net so bietjie. Ek wil hê dat jy sien wie God is. En ek wil hê dat jy sien dat te midde van die feit dat hy God is en hy hou alles by mekaar net omdat hy een keer gepraat het. Net omdat hy een keer gepraat het. Want sy woorde verloor nie krag nie. En toe die uitspansel en onthou, die woord sê, die psalmdichter sê, hy gee name vir elke ster. Hy praat en die sterre kom by sy mond uit, verstaan jy? So nou praat God en die sterre kom by sy mond uit, en hierdie ding kan nie ophou. Hy kan nie ophou nie, want God het gepraat, verstaan jy? En om hy doen, en dit meen, oh my word, die heerlijkheid van die Here. Ek doe my bes. Oh man, hierdie is amazing. Ek wil net gou teruggaan na my Bybel toe asseblief. Gee my net 'n oomblik. Hy hoor nou hier. Hy sê, Their voice goes out throughout all the earth, their words and their words to the end of the world. In them He has set a tent for the Son, which comes out like a bridegroom, leaving his chamber like a strong man runs its course with joy. En hoor wat sien ek? Ek sien hoe die bruidegom kom en luister, die Here love ons. Met die ewige durende liefde. En wanneer u en ek dit gaan snap, dat ons lewens sy heerlikheid bekend maak, onthou julle Efesiërs
3, ek dink is hier by vers 10 raak, waar Paulus skryf, hy sê, sodat deur die kerk die vermenigvuldige wysheid van God ten toon gestel kan word. Waarvan praat hy? Hy kan nie wag dat u en ek dit snap nie. Hy kan nie wag dat u en ek kry hoe lief hy vir ons is nie. Hy kan nie wag nie. En dan kom hy soos wat 'n bruidegom nie kan wag om sy bruid te sien nie en hy wys homself vir sy bruid met vreugde. I say there's nothing hidden from its heat. Dan vers 7. The law of the Lord is perfect. En net daar. Dis vers 8 in die Afrikaans. Hy sê die wet van die Here is volmaak. Dit verkoop die siel. Die getuienis van die Here is gewis. Dit gee wysheid. En niemand van ons hou van die wet nie, en dan is ons vinnig om te sê, ons is nie onder die wet nie, maar ons is baie vinnig om mekaar te oordeel. Is het nie? Hy sê, die wet van die Here is volmaak. Maar het jy al agtergekom, as ons nou klomp reels moet volg, hoe moeilik raak het vir ons? As ons, jy mag nie dit nie, jy moet nou so, jy moet nou so, nie? En toch sê hy, dit verkoek die siel. Hy sê, dit verkoek die siel. Hy sê, in Engels sê, reviving the soul. Reviving meen om levendig te maak. Nou vraag vir die Here, Here, wat, sê net vir my weer van die wet. Sê net weer vir my van die wet. En die Here herinner my aan Galasiërs, dit wat ek aan die begin van die diens gelees het. Galasiërs 5:14. Hy sê, want die hele wet word vervul in een woord, namelijk, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Luister, die wet is dat ek en jy mekaar sal lief hê. Hoor wat sê die volgende vers, ek giggel toe ek dit lees, want ons hou ons op lees net na, jy moet mekaar lief hê, verstaan jy? En nou sê hy die volgende, en hy sê, maar as jy mekaar buiten opeet, ek het nog nooit so raak gelees nie, ek is soos, wat? Maar as jy mekaar buiten opeet, pas op dat jy nie die een deur die ander verteer word nie. Ek is soos, maar dink 'n bietjie daaroor. Hoe byt en eet ons mekaar op? Moet die rubbish wat jy oor die ander ou sê, met die woorde wat ons oor mekaar praat, is het nie? Verstaan jy? Het jy al gehoor dat iemand sê, moet nie my byt nie, maar, en dan praat ek nie van fisiese byt nie, of jy hap, geniepsig. Ons is geniepsig met ons woorde. Is dit nie? En weet jy wat, dit verteer mekaar. Dit breek mekaar af. Dan sê vers 16, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. En wat Paulus hier doen, is hy sê, as jy 'n bietjie gaan oplees, dan sê hy vir sy mense aan die gemeente van Galasiërs, dan sê hy vir hulle, moenie dinge beplan wat ruimte skep om jou sensoriese begeertes te bevredig nie. Hy sê, moenie daar gaan nie. Maar ons maak planne vir die vleis. Ons maak planne. Hy sê, nee, wandel deur die gees. Hy sê, moenie planne maak om jou vlees te bevredig nie.
En onthou, dit is enige iets wat te doen het met senses. Iets wat voor mij so lekker is, dat ik dit bokant God plaas. Want die vlees begeert in die geest, en die geest in die vlees, en hulle staan teen oor mekaar, zodat jullie niet kan doen wat jullie wil doen nie. Dan zei, maar als jullie door die geest gelei word, dan is jullie niet onder die wet nie. Hoekom? Want die wet is waarin vervul. Jullie moet jullie naaste lief hê soos jezelf. Verveel ek nie? Sou u my gesê het, ek weet nie of julle sou nie, julle is al voordentlike rig. Sprakeloos, ek hou van sprakeloos. The precepts of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The precepts of the Lord, dit waarvan hy daar praat, hy praat daar van die mandaat van die Here. Die precepts waarvan hy praat, is mandaat. Hy sê die mandaat van die Here is reg. Dit sit een lied in jou hart. Dan sê hy, the commandment of the Lord is pure. Ek hou nie van die, nee, laat ek nie dit sê nie. Hy sê, the commandment of the Lord is pure. It enlightens the eye. Hoekom? Want wanneer die Here iets sê, dan is daar nie weg of versteekte agendas nie. Sy agendas is oop. Ek hoef nie heel tyd te voel, ek keer vir iets nie. Hy sê, en dit, onthou jy, die woord sê, dat die oë is die vensters van die siel. Hy sê, it enlightens the eyes. Dit verlig jou. Baie keer voel ons donker en af, en ons gaan deur goed. Hoekom? Want ons gaan nie volgens die bevele en die voorskrifte van die Here nie. En dan raak ons swaar en ons wonder, hoekom gaan dit so met ons? En ons oor raak half dowerig, jy kry so ver af uitdrukking. Nee? Maar ons verstaan nie, dat wanneer ek in sy wil bly, wanneer ek in sy voorskrifte bly, wanneer ek my mond van julle afhou, en wanneer ek julle opbou, en wanneer ek in sy wil wandel, wanneer ek in hom inklim, hy sê die gebod van die Here, ek is vers 9, hy sê die gebod van die Here is suiwer, dit verlig die oë. Die vrees van die Here is rein. Die vrees van die Here is rein. Dit bestaan tot in ewigheid. Die engel sê, the fear of the Lord is clean, enduring forever. Onthou die woord sê, die wat die vrees van die Here het, aan hulle maak hy sy geheimenisse bekend. Dis skoon, dis rein. Wanneer ek achting, die vrees van die Here waarvan hy praat, is achting en respek. Daarom durf ek en jy nie in die teenwoordigheid van die Here inkom met disrespek nie. As Lara met my praat disrespekvol, of as hy sou probeer, dan sê ek, excuse, jy sê wat? Verstaan jy, ek luister nie eers nie, jammer om te hoor, chopper. Dis nie hoe dit werk nie. Dieselfde met die Here, ons kom met respek voor hom. Hy sê, dit hou vir ewig. The rules of the Lord are true and righteous altogether. Ek wil jou aanmoedig. Dan as hy verder gaan,
Ek wil aanbeweeg, ek gaan nie al die verse doen nie. Maar ek wil hê dat jy vinnig gaan kyk. By vers 13, hy sê, keep your servant from presumptuous sin. Let them not have dominion over me. Then shall I be blameless and innocent of great transgression. Waar hy daarvan praat, hy sê, keep your servant from presumptuous sin. Wat is daar presumptuous sin? Hy praat daar van arrogante aannames teenoor God, teenoor hoe God werk, hoe jy dink God behoort te werk in jou lewe. Hy praat van arrogante aannames wat jy en ek maak. Hy sê, weerhou my van arrogante aannames in my wandel met die Here, dan sal ek vry wees, innocent of great transgression, die transgressions daar vertaal na rebellie toe. Hy sê, dan sal my hart vry van rebellie wees. En baie keer, dink 'n bietjie daaroor, ek het 'n verhouding met die Here en ek is gewoond, hy werk min of meer so. En dan neem ek aan, as hy een keer so gewerk het, gaan hy altyd so werk. Jy is arrogant, God is God, hy hoef nie te pas in jou boks nie. Maak het sin. En baie keer val ons in hy slaggat. Maak het sin. Then I shall be blameless and innocent of rebellion. En rebellie, julle weet, in die woord, volgens 1 Samuel 15, is rebellie soos heksery. 1 Samuel 15. Gaan lees dit. Het is my so incredible wat ons in die woord vind. Het is my so incredible wat ons in die woord vind. En, oh man, en dan sê, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable to your Lord. Let the words of my mouth, onthou julle, the heavens declare the glory. And in him, in them, he committed a dwelling place for the Son. Nou kom hy en hy sê, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable to you, O Lord. Pretty cool. Huh? Let the words of my mouth. Kom aan, julle ken het. And the meditation of my heart be acceptable in thy sight. Heal, Lord, O Lord. Is het nie? Ons sing, let the words of my mouth. Kom ons bid saam. Vader, as ons na ons levens kyk, dan word ons soms geconfronteer met hoe ons soms val en hoe ons soms kort kom. Maar Here, binne dit kom U en U soek ons en U roep ons vir verhouding. U kom nader, U roep uit en U kom na ons toe soos 'n opgewonde bruidegom. Here, en vanaand vir ons net kom en sê dankie vir die werk wat U aan die kruis gedoen het. Dankie Here dat U gekom het dat ons lewe in oorvloed kan hê. Dankie dat ons saam in die hemel kan verklaar die heerlikheid van God. Dankie dat met ons woord dat ons U heerlikheid kan verklaar en dat U 'n blyplek in ons lofsange vind. Volgens U woord. Here, my gebed is dat ons 'n kerk sal wees wat met ons verklaringe en die manier wat ons met mekaar omgaan die heerlikheid van God sal verklaar. En dat ons 'n blyplek sal skep vir U. En Here, wanneer ons nou voor die nagmaaltafel kom en Here, as daar iets is in ons harte wat ons weerhou van
van waarheid verklarings van wie U is. Here, U lichaam is gebreek vir ons. En dit het gedeel met elke siekte, sonde, het dit mee gedeel. Here, U bloed was ons skoon, reiner en witter as sneeu. Here, en dankie dat U woord sê dat ons sonder veroordeling is. U woord sê dat so dikwels as wat ons by mekaar is, dat ons moet gebruik van die nagmaal. Here, vanaand kom ons in. Ons kom word deel van die lichaam. U het gesê, as ons nie deelachtig word aan die lichaam nie, dan het ons nie deel aan U nie. Daarom vraag ek, Here, vergewe ons. Net daar waar jy sit, as jy bewus is van iets wat skeiding bring tussen jou en die Here, vra om vergifnis. Sê net in jou hart, Here, vergewe my vir dit wat ek in my hart toelaat. Was my skoon met die kosbare bloed van die Lam, dat ek vry kan wees. Dankie dat ek rein voor U staan. Dankie dat U woord krachtig is om elke ketting te breek, om te deel met enige iets, Vader. Ek eer U. Daar is niemand soos U nie. U is die koning van die konings. Ek eer U. In Jesus naam. En almal sê, amen.